met my teen sit, sê ek groet jy allemaal in die wonderlijke naam van ons Heer Jesus Christus, en ek is so dankbaar dat jy het hierdie tyd uitgekoop om saam met my rondom die woord van die Heere te keier. En ek glo ons gaan een wonderlijke tyd saam hê. Dit is Paasnaweek, en volgens my sekerlik die twee belangrikste dae op die Christelike kalender, namelijk die kruisigingsdag van ons Heer Jesus Christus, en dan ook die opstandingsdag van ons Heer Jesus Christus. Daar was eenmaal een predikant geweest, hy het uitgegaan, en het 100 mense gaan sien uit verskillende kerke en verskillende dominaties, en dan hulle hier die vraag gestel, sou dit enige verskil in julle lewe gemaakt het, as Jesus Christus nie gesterf het nie? En 45 van die 100 het gesê, hulle dink nie so nie. 25 sê, hulle het so gedink, maar hulle is nou nie meer seker nie. 10 het gesê, hulle het geen idee nie. Net 20 het gesê, die sterwe van Jesus Christus, die kruisiging van Jesus Christus, het met alle verskil in hulle lewe gemaak. En ek wil graag vir u lees uit Johannes hoofstuk 19 vanaf die 16de vers. As jy saam met my so kan blaai, as jy die Bybels by jy het. Johannes hoofstuk 19 vanaf vers 16. Daar staan geskrywe, toe het hy hom aan hulle oorgegee om gekruisig te word, en hulle het Jesus geneem en hom weggelei, en hy het sy kruis gedra en uitgegaan na die sogenaamde hoofskedelplek in die Hebreeus Golgotha, waar hulle hom gekruisig het, en saam met hom twee ander, een aan elke kant, en Jesus in die middel. Daar word verteld dat daar een sientjie was, wat glad nie die kruisigingsoggend by elkaar toe gaan het. Dit was een wonderlijke sonskyn dag gewees, hy wil graag liever ter strand toe gaan, of saam met sy maat gaan speel in die park, of langs die swembad lê. En dat wanneer jy nie by kerk toe gaan nie, dan is alles mos verkeerd, die hemd sit nie recht nie, die das werk jou, jou skoene druk jou, en mompel, mompel en vies vet het hy die kar ingeklim. En terwyl hulle op pad is, vraag hier die sientjie aan sy ouwers, ma, pa, hoekom moet ons op kruisigingsdag kerk toe gaan? En sy ma antwoord hom, omdat Jesus vir ons gesterwe. En hier die antwoord het hy elke keer gekry, wanneer hy gevra het, hoekom moet ek kerk toe gaan? Dan sal sy ouwers om elke keer dieselfde antwoord gee, want Jesus het vir jou sondes gesterf. En weet jy, hier die woorde, hier die antwoord het half stom geraak, hier die woorde het half hulle kracht verloor, dit roer nie meer ons harte eindelijk meer so baie, soos die dag toe ons tot bekering gekom het nie. En nie net roer dit nie die ongelovige se hart nie, maar selfs kinders van die Here se harte word nie meer so geroer, soos dit so ek gesê het, die dag toe hulle tot bekering gekom. Daarom sal jy vind, as ons terugkijk, dat sal ons sien, dat baie kinders van die Here beskou Paasnaweek as een lang naweek, as een wegbreek naweek, want ons gaan ons gereeld Sondag kerk toe, en hulle sien nie die belangrikheid daarvan, om op een Paasnaweek, die Vrydagoggend, kerk toe te gaan om die kruisiging van ons Here Jesus te herdenk en dan die Sondag weer kerk toe te gaan en die opstanding van ons Here Jesus Christus te vier nie. En dit het by my opgekom op my niets laat by die vraag laat vraag en ek wil graag op niets gaan kyk, hoekom was die kruisiging so belangrik? Hoekom was die sterwe van Jesus Christus so belangrik geweest? En daar het 6 punte by my opgekom, hoekom dit belangrik was. Eerstens was dit belangrik sodat die profesie sou vervul word. Jy sien, wanneer ons na die skrif kyk, sal ons sien dat daar 333 profesieë aangaande Jesus se lewe was, van sy geboorte af tot by sy hemelvaart. En ons sal ook sien dat hierdie profesieë was al honderde jare gemaak voordat Jesus Christus nog eers gebore was. En dan wanneer ons na die lewe van Christus kyk, sal ons sien dat al 333 van hierdie profesieë is allemaal vervul in Jesus se lewe.
En daarom was het zo belangrijk, want je ziet de vervulde profetie, gee gezag, vertel voor ons dat Jezus Christus is die Seun van God. Dat sê voor ons dat die Bijbel die waarheid moet wees. En nog meer als dit, dat sê ook voor ons dat God die Vader, die God van Abraham, die God van Israël, van Isaac, die God van Israël, is in volle beheer. Want jy sien toe die disciples kom en by mekaar staan en Jezus vertel vir hulle dat hy gaan sterwe, dat hulle hom gaan doodmaak, het hulle self in een storm van vreesachtigheid bevind, in een storm van onzekerheid, maar nie God die Vader nie, hy het precies geweet dat dit gaan gebeur, en hy het precies geweet wat daarna gaan gebeur, want dit was al honderde jaren vooruit beplan, en daarom wil ek vir jy sê, wanneer ons rondkijk in hierdie wereld, en dinge lyk vir ons oes en die mekaar, hoef ons nie vrees bevangen te raak nie, hoef ons nie vastgevang te word met onzekerheid nie, want duidelijk sien ons uit hier die profetie, dat die God die Vader is in volle beheer, hy weet precies wat hy doen, dat alles sal ten goede uitwerk, en ek wil vir u dit sê, nie net is het is hy die een wat wereldgeschiedenis bepaal nie, maar hy is ook een wat in beheer is van die leven, hy weet hy is in volle beheer van die leven en daarom wat storm jy ook al deurgaan, wat se situasie, probleme ook al jy in die diepe kom, weet dit, dat God die Vader is in volle beheer en jy sal veilig aan die ander kant uitkom. En weet jy, die tweede rede hoekom Jezus moest sterwe aan een kruis, is omdat hy vir ons een plek moest gaan voorberei. Luister net wat sê Johannes 14 vers 4 vir ons. Hy sê vanaf vers 1, Johannes 14 vanaf vers 1, sê voor, laat jylle harte nie ontsteld word nie, glo in God, glo ek in my. In die huis van my vaders is daar baie wonings, en as dit nie so was nie, sou ek dit vir jylle gesê het. Ek gaan om vir jylle een plek voor te bereid, en as ek gegaan het om vir jylle een plek voor te bereid, kom ek weer en sal jylle na my toe neem. En wanneer ek hier die vers lees, en wanneer ek dit vir iemand aanhaal, dan kom die eerste vraag wat hulle normaal weg vir my vraag is, maar wat kan ons aan die ander kant verwag? Hoe lyk dit aan die ander kant? Vertel vir ons, en allemaal wil graag wees, en dan vat ek vir altyd na Openbaring 21 vers 4, waar staan daar geskrywe staan, en God sal die trane van julle oë afvee, en daar sal geen dood meer wees nie, en ook nie droefheid en geween en moeite sal daar meer wees nie, want die eerste dinge het verby gegaan. Jezus sê, aan die plek wat ek vir jou gaan voorbereid, gaan daar nooit meer moeite wees nie, gaan daar nooit meer pijn wees nie, gaan daar nooit meer scheiding kom nie, en weet jy, wanneer jy hier die goed lees, wat ons aan die ander kant kan verwag, dan is het vir my asof ons breinkracht, ons denkwereld net te klein is om hier die dinge in te neem, ook wanneer jy die boek van Openbaring lees, wanneer jy die geskrifte van Johannes en Openbaring lees, dan kom jy achter Johannes' woordeskat was net te klein geweest om vir ons te kom vertel wat hy precies aan die ander kant gesien is, hy praat van straten van goud, hy praat van die mure is van edele gesteente, dus jy moet in gedagte hou, Johannes het goed gesien, wat hy nog, waarvoor hy nie eers woorde gehad het nie, en tot vandag toe glo ek, as iemand sal vandag opgeruk word, en tot in Godse hemel, en die Vader sal omwys, die plek wat Jezus vir ons voorbereid het, sal hy sy woordeskat ook te klein wees, ek glo met my hele hart, dat daar is geen taal en aardse die groot genoeg is wat om vir ons te bekend beskryf wat God vir ons die ander kant gaan voorbereid. Daarom doen Paulus vir my die beste wanneer hy skryf in 1 Korintiërs 2 van vers 9. Hy sê wat die oog nie gesien het nie, wat in die, en wat die oor nog nie gehoor het nie, en wat in die hart van die mens nog nie opgekom het nie. Met ander woorde, waar die mens nog nie eers kon droom nie. Nie in sy wilste drome kan hy droom. Dit wat God vir
vir die gaan voorberei, vir die wat hom lief het nie. Ek wil vir u sê, Jesus moes sterwe aan die kruis, sodat hy kon heen gaan, om vir ons die wonderlikste plek kan gaan voorberei, wat ek en u onself nie eers kan indink, wat sy type plek nie. Geen oog het dit nog gesien nie, geen oor het nog daarvan gehoord nie, en is dit nie iets wonderliks om uit te sien na nie. En dan die derde rede, hoekom Jesus moet sterwe, want as Jesus nie gesterf het nie, sou die Heilige Gees nooit kon kom nie. In Johannes 14 vers 16 lees ons die volgende woorde, sê Jesus, en ek sal die Vader bid, en hy sal vir julle die ander trooster gee, om by julle te bly tot in ewigheid. Johannes 16 vers 7 staan, maar ek sê vir julle, dit is Jesus, die waarheid, dit is vir julle voordeliger dat ek weggaan, want as ek nie weggaan nie, sal die trooster nie kom nie, na julle kom nie, maar as ek weggaan, sal ek hom na julle toe stuur. Jy sien, Jesus sê vir ons, dit is vir ons voordeliger dat hy weggaan, sodat die Heilige Gees kan kom. Hoekom? Want jy sien, as Jesus hier op aarde moes bly, sou hy nog steeds in sy liggaamlike vorm hier op aarde moes wees. En dit sou beteken dat Jesus kan net op een plek op 'n slag wees. Maar omdat die Heilige Gees Gees is, en omdat hy alomteenwoordig is, en binne ons is hy 365 dae saam met ons in die jaar, is hy 52 weke van die jaar saam met ons, is hy 7 dae een week saam met ons, is hy 24 uur van die dag saam met ons, hy is in ons en is by ons, en in dit woord sê ook in Johannes, dat hy sal ons leer en die woord leer en vir ons die woord oopbreek, en hy sal ons herinner wat Jesus alles vir ons geleer het, en daarom sê Jesus, is dit voordelig vir die Heilige, vir hom om weg te gaan, en is een voordeliger vir ons, dat die Heilige Gees kom, want hy sal ons deur hierdie storm klim, hy sal ons bemoedig, hy gaan ons leer, hy gaan ons sterk maak, om deur al die storms en deur al die situasies van hierdie lewe te kom. Dan die vierde rede, hoekom Jesus aan die kruis moes sterwe, is om God die Vader se liefde aan ons te betoon, om sy liefde aan ons te openbaar. En hoe kan ons dit weet? Want jy sien, die Vader is die Seun vir ons gegee om vir ons te kom sterwe. Hoe kan ek weet, Jesus het my lief? Want die woord sê, hulle het hom net daarop geforceer nie. Hy was gelei soos 'n skaap. Hy het sy nuwe lewe vir ons neergelê. Om vir ons, vir my en u te sê, dat hy het ons lief. Jy sien, daarom kan daar geen twyfel wees daaraan nie. God die Vader het u lief. Wanneer ons by enige Christelike kerk verby ry, wat is die een teken, die een simbool wat by elke kerk verskyn? 'N kruis, want jy sien die kruis roep uit, dat ek het vir jou gesterwe aan soortgelyke kruis, om aan jou te sê, ek het jou lief. Wanneer ek verby daar die kruis ry, en ek kyk na daar die kruis, dan roep daar die kruis uit, die Vader het my lief, want hy het sy enigste Seun gegee, om ons op 'n soortgelyke kruis te sterf. Ek wil vir u sê, my boetie en sissie, moontlik sit daar 'n jong man, of dalk 'n seun, of dalk 'n volwasse man, of 'n jong dogter, of selfs 'n jong dame, of selfs 'n dame wat gevorderd is in jare, wie se pa haar dalk mishandel het, dinge aan hom of haar gedoen het, wat hy nie veronderstel is om te doen nie, en die moeder het nie veel omgegee dalk nie, het nie opgetree en liefde aan u geopenbaar nie, moontlik het u nooit liefde ervaar in u huisgesin nie, in die familie nie, moontlik het die vader en moeder nooit liefde aan u geopenbaar nie, en u sukkel om liefde te aanvaar, u sukkel om te glo dat die God van hemel en aarde, die Seun van die lewende God u lief het, dan wil ek vir u sê, die kruis roep vir oggend uit, hy het u lief, meer as wat u self ooit sal besef, of self kan u self aan ding, of self sal weet hoe lief hy het, die God van die hemel en die aarde uit, roep uit in hierdie kruisigingsoggend, ek het jou lief, die Seun Jesus Christus, die Lam van God, roep uit, ek het jou lief,
kijk naar die kruis. Die kruis roept naar jou in hierdie ochtend en sê, die God van hemel en aarde, die Lam van God, het jou lief. En jij is die moeite waard. Jij is besonders. Hoe weet ik het? Want God die Vader en sy Seun het my lief. Dan wil ek vir u sê die vijfde rede, hoekom Jezus aan die kruis moest sterven, is omdat hy daardoor vir ons sonde moest sterven. Hy het aan die kruis gesterven, omdat hy vir ons sonde betaal het daardoor. Romeine 3 vers 23 sê, want ons allemaal is sondig en dit ontbreekt ons aan de heerlijkheid van God. Die Bijbel sê dat elke mens op aarde het gesondig. Ons allemaal schiet tekort van de heerlijkheid van God. Niet een van ons is gerechtig om die op die eeuwige leven nie. Ons allemaal is bestemd voor de hel. En daarom heeft die Vader bepaald dat daar is net één manier hoe ik en u die eeuwige leven kan beërven. En dit is dat slechts bloed kan ons sonde van ons wegneem. En wanneer ons naar die Oude Testament kyk, sien ons dat God die Vader het een sondeofferstelsel ingebring, wat betekent dat wanneer die Jood wil gereinig word van sy sonde, dan moes hy een duif of een bok of een skaap of een beest moes hy bring en daar die dierslag en daar die dierse bloed sou dan sy sondes bedek. Let daarop dat ek sê bedek, want die bloed van het dier kan nie jou sondes wegneem nie. Net die bloed van die Lam van God kan ons sondes wegneem. En dan wanneer daar die Joods die bloed sien vloei, dan kom dit by, dan sal hy vergifnis ontvang vir sy sonde en sal hy weer in die positie kom waar hy regverdig voor God kan staan. En daarom wanneer die priester by die altaar staan en hy hoor en hy sien die ryk Jood na die altaar te kom en hy hoor die gekoer van een duif of die blaar van een skaap of die gebulk van een beest, dan weet hy, hier kom redding, hier kom verlossing, hier kom rechtvaardigmaking vir hierdie ryk Jood. En wanneer hulle daar die dier so vast bind en op die altaar plaas en hom vast druk op die altaar en daar die dier sy oor verrek in sy oogkaste en sy oor raak verster in sy oorkaste en daar die priester vat dan daar die skerp mes en hy sny daar die dier sy slagader af en sy keel af en die bloed begin vloei, dan weet daar die Jood, daar het so pas vir hom redding gekom, daar het so pas vir hom vergifnis gekom, daar het so pas vir hom verlossing gekom. En dan wanneer hier die Jood daar staan en hy kyk hoe hier die dier homself dood bloei, leeg bloei, en hy stap daar weg met een huppel in sy stap, met vrede in sy hart, met hier die vaste wete, daar het vandag vir my vergifnis gekom, hy kan weer regverdig voor die Heer staan, en daar is een blydskap in sy hart, want hy weet, die God van hemel en aarde het hom vergewe en hy is dan weer regverdig voor God. Maar wanneer die arm Jood kom en hy kom en het niks om te offer nie, dan sal hier die priester hom wegstuur en hy sal daarvan wegbeweeg met een kop wat hang op sy bors, want hy het geen vergifnis ontvang nie, hy het geen verlossing ontvang nie, hy staan nog steeds in sy sondige toestand voor die Vader, hy kan nie regverdig voor die Vader staan nie. Maar weet die 2000 jaar gelede, toe stuur die God van hemel en aarde sy Seun Jesus Christus as een lam na hier die aarde om op een kruishout vir ons te kom sterven. En toe jy daar die lam van God Jesus Christus op die altaar van die kruis gaan le en hulle hom toe met een sweep slaan en die bloed vloei en hulle sit daar die doornkroon op sy kop en die bloed vloei uit sy hoof uit en hulle slaan daar die spyk dier sy hande en sy voete en hulle steek daar die spies in sy sy en hulle doele daar die kruis en daar die
gat in laat val en daar die ruwe kruis, naar die ruwe balk steek in sy wonde en in die bloed vloei weer op niet vrylik uit daar die wonde uit. Toe kom daar geredding en toe kom daar verlossing vir die Suid-Afrikane, toe kom daar verlossing en redding vir die Amerikane, daar kom redding en verlossing vir die Japanees, vir die Sydneys, vir die Soorte, vir die Canadees, vir die persoon in Nieu-Zeeland, toe kom daar redding vir elk een wat uitroep en onder hier die kruis wil kom kniel, sodat die bloed van die lam oor hulle kan neerstort en hulle reinig van al hulle sonde. En die verskil tussen die bloed van die lam van God en die bloed van een dier en van een duif of van een bok of een skaap of een beest, dit sal net die sondes bedek, maar die bloed van die lam van God, dit reinig ons van ons sonde, dit skei ons van ons sonde, so vers van die ooste van die weste van mekaar geskei is, en daarom het die Seun van God gekom, om te kon sterwe op een kruis, om te betaal vir my en die sonde, sodat ons, het maak nie saak wie ons is nie, weer reg vaardig voor die Vader kan staan. En dan die sesde rede hoekom Jesus moes kom sterwe aan die kruis, is sodat ons weer kan toegang hê tot die Allerheiligste, sodat ons weer kan toegang hê tot die troon van God. Ons lees in Jesaja 59 vers 2, maar jylle ongeregtighede het in skeidsmuur geword tussen jylle en jylle God, en jylle sondes het sy aangesig van jylle verberg, sodat jylle nie meer hoor nie. Die woord Jesaja kom hier sê, hy sê, ons sondes het soos een skeidsmuur geword. Dit het ons geskei van God, sodat ons nie meer eers die stem van God kan hoor nie. En wanneer ons lees van Lukas 16, dan lees ons van die ryk man en Lazarus wat gesterf is, dan sien ons dat daar een kloof is, wat hier die ryk man geskei het van die teenwoordigheid van God. En dit is daar die sondes van ons, wat die kloof gemaakt het tussen God en ons, sodat ons nie meer by die Vader kan kom nie, sodat ons nie meer by God se teenwoordigheid kan inkom nie. Maar luister wat sê Lukas, wat daar gaan geskrywe in Matteus 27 van die 46ste vers. Luister maar wat staan daar geskrywe. En omtrent die 9de uur het Jesus met 'n groot stem geroep en gesê, Eli, Eli, lama sabachthani, dit is my God, waarom het U my verlaat? En sommige het die van die wat daar staan, hoor dit en sê, hy roep na Eli, na Elia. En toe hardloop daar dadelijk een van hulle en neem een spons met en maak dit vol as syn en sit dit op een riet en laat hom drink. Maar die ander sê, wacht, laat ons sien of Elia hom kom verlos. Daarop het Jesus weer met sy groot stem geroep en sy gees gegee. En kyk, die voorhangsel van die tempel het in twee geskeur van bo tot onder en die aarde het gebewe en die rotse het geskeur. Ons leer hier dat die voorhangsel van die tempel het geskeur. En wanneer ons terugbeweeg in die Bybelgeskiedenis, dan sal ons sien dat wanneer ons na die ark kyk, was daar 'n heilige gedeelte van die ark gewees, dan die allerheiligste gedeelte. En die heilige gedeelte en die allerheiligste gedeelte was dan geskei deur hierdie voorhangsel. En hulle sê daar die voorhangsel was so goed aan mekaar gewees, dit het 4 duim was dit dik gewees. En hulle sê eenmaal een jaar sal die priester dan in die allerheiligste gedeelte in beweeg. En daar sal dan die hoofpriester dan vir die volkse sondes intree, sal hy dan gaan om voorbidding te doen en vir die hele volk.
En hulle sê hier die voorhangsel, wat dan vier duim dik was, was so goed aan mekaar geweer, dat as jy twee paar osse sou vat, en die voorhangsel tussen hulle twee sou vastmaak, en hulle al twee in verschillende richtings laat trek, sou hulle nie in staat wees om hier die voorhangsel te skeer nie. En luister daar duidelik wat die woord sê. Hulle sê die voorhangsel toe Jesus sterf, het van bo tot onder geskeer. Wat beteken dit vir my en u? Die volgende, dat toe Jesus Christus kom, toe vat hy hier die voorhangsel en hy skeer dit in twee, en nou kan ek en u deur beweeg tot aan die allerheiligste van God. Nou kan ek en u gaan bid in die allerheiligste gedeelte voor die aangesig van God. Daarom, my broeders en susters, is het so belangrijk dat ek en u op die kruisigingsdag, op Paasnaweek, die gekruisiging van ons Heere Jezus Christus sal herdenk. En weet u, op hierdie kruisigingsdag wil die Heere Jezus vir ons kom vertel, hy het ons nog steeds lief, hy is die een wat nog steeds in beheer is. Op hierdie kruisigingsdag wil die Jezus uitroep na een sondaar en sê, ek is lief vir jou, ek het my seun gestuur om te sterven op een kruis, zodat jy die eeuwige lewe kan hê. Op hierdie kruisigingsdag wil die Heere uitroep na my as gelowig en vir sê, weet dat ek is in volle beheer, maak nie groot hoe groot die storm is waardeer jy gaan nie, ek sal vir jou daardeer kom, ek gaan vir jou daardeer kom. Hy wil vir my en u sê, wanneer ons kyk na die wereldsituasie rondom ons, dan kan ons daar vrees bevangen, ons kan in vrees gevangen raak, ons kan in onsekerheid gedompel wees, maar ons hoef dit nie te wees nie, want duidelik sê die Heere vir ons vandag, dat hy is in volle beheer, net soos hy precies geweet het, wat hy doen, toe Jezus aan die kruis daar vertel hy vir ons in hierdie dag, my boete en sissie, dat hy is in volle beheer, en hy weet wat hy doen, hy is die een wat sit met die geschiedenispen in die hand, en hy is die een wat die geschiedenis bepaal, en nie net die geschiedenis van hierdie wereld nie, maar ook die geschiedenis van my en die lewe, hy weet wat hy doen in ons lewe, al neem ek en u die verkeerde afdraai, hy is nog steeds in beheer. En daarom wil ek graag vir elkeen van ons bid. As u een wonderwerk uit die hand van die Heere nodig het, glo ek dat die Heere gaan vandag vir u die onmoontlike moontlik maak. En moontlik sit daar iemand in hierdie oggend en luister na hierdie preek en kyk na hierdie preek en sê ek wil net so graag hierdie liefde ervaar waarvan jy praat maak. Ek wil net so graag hierdie vrede, hierdie kostbare liefde kan vasthou in my hart en die maak van my leven, dan wil ek vir u sê, dit is moontlik. Al wat Jesus sê is, kom na my toe, kom bely jou sondes en vra my, nooi my in jou leven in en gee my jou leven en dan gaan jy hier die liefde van die Vader ervaar, jy gaan die vrede van die Vader ervaar, soos jy dit nog nooit ervaar nie. Daar is niks wat jy hoef echt anders te gaan doen nie, as maar net op die knieën te sak en uitroep na hom en dan te vra, Heere, laat die bloed van Jesus Christus my bereinig, ek kom bely, ek is een sondaar, ek kom pleit by u dat u my moet vergewe en ek weet dat God die sal vergewe, want hy is geen mens dat hy alleen sal vertel nie, hy sê nader tot my en ek sal jou tot nader, hy sê kom bely jou sonde en ek sal jou vergewe. So wanneer ek nou die gebed doen en u doen dit en u roep vanuit die hart uit, dan weet ek hy gaan dit vir u doen en nou wil ek graag vir u bid, so kom ons sluit ons oor en ons vertrou vir die Heere vir die onmoontlike. Vader, ons kom in die kostbare naam van Jezus Christus na u toe, ons kom in daar die naam na u toe, die een wie gekruisig was, die een wie vir kom sterf het vir ons sondes, die Seun Jesus Christus, ons kom in die naam van die Lam van God na u toe, Jesus Christus. En Vader, hier sit ook mense in situasies, wat hulle self in een storm, in een krisis, in hulle probleme bevind, in een storm van siekte bevind, in een storm van finansiële omstandighede bevind, in een
een familiecrisis bevind, Heere, ek weet, U is die God van die onmoontlike, en ek wil vraag, Heere, dat U uit die hemelse balkone sal neerbuig, Heere, en dat U een woord sal spreek oor hulle omstandighede, en dat U vir hulle die onmoontlike moontlik sal maak, want ek weet, U is die een wat in staat is, ek weet, U is die een wat ons altyd verhoor, en daarom moet ek hierdie geloof en hierdie wete binnekant my, U doen nou vir hulle die onmoontlike, U maak een weg waar geen weg is nie, Heere, U maak deure oop wat geen mens kan oopmaak nie, Heere, U seën soos geen ander kan seën nie, Heere, dankie dat U dit nou vir hulle doen in Jesus naam, en Heere, moontlik sit daar en ek, iemand, en ek weet, Heere, daar sit mense in hierdie oomblik wat sê, ek wil graag so die liefde van God op niets in my hart ervaar, ek wil die vrede wat alle verstand te boven gaan ervaar, en daar is mense wat nou in U, na U toe roep en sê, Heere, vergewe my, ek bely, ek is 'n sondaar, en dankie Heere dat U hulle nou vergewe, dankie dat U hulle naam skryf in die boek van die lewe, want Heere, ek weet, U is die een wat hulle reinig, U is besig om die bloed van die lam oor hulle te stort, dat die bloed van die lam hulle reinig van hulle alle sonde, hulle skei van hulle sonde so ver soos die ooste van die weste, Heere, dankie dat U hulle naam nou skryf in die boek van die lewe, en dankie dat hulle wanneer hulle nou gaan opstaan, en wanneer hulle nou klaar hier die gebed gebid het, gaan hulle liefde ervaar soos hulle nog nooit ervaar nie, gaan hulle vrede ervaar soos hulle nog nooit ervaar nie, gaan hulle vir die sekere wete ervaar, ek is kind van God, Heilige Gees, ek wil vra dat U dit in hulle harte sal inbrand, en dat wanneer hier die tydperk van lockdown voorbij is, Heere, dat hulle kinders van die Heere sal opsoek, een gemeente sal opsoek, waar hulle kan inskakel, en saam die koninkryk van God sal uitbrei, en dat ons die getuienisse van hierdie boodskap sal hoor, ek dank U daarvoor, in Jesus' wonderlike naam, Vader, ek dank U dat U my altyd voor, in Jesus' naam, en ons allemaal sê amen, want dit beteken, ons glo dit, ons neem dit in geloof, my boete en sissie, mag U een wonderlike tydperk saam met die Here hê, die volgende paasnaweek, en mag U God se vrede ervaar, mag U die liefde van ons Here Jesus in Christus ervaar, en mag U ervaar dat die Heilige Gees U lei van een hoogte na een volgende hoogte, mag Hy U voete soos die van een ribbelpad maak, en laat U op hoë hoogte sal stap, geseend is U, omdat U God van die hemel en aarde U seën, ek wil U seën in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen.